vel is so uniek soos jou vingerafdruk en Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Dr. Judy Pretorius, hoof van Biomedical Emporium. Hallo, Dawie. Dis heerlik om met jou te praat vanoggend. Nee? Jy is 'n vel expert verby. Maar dis mos nou Vadersweek of Vadersjaar of Vaders wat ook al. Dis Vadersgoeders. Is daar 'n verskil tussen hoe mans en vrouens na hulle velle behoort te kyk? Wel, weet jy wat, Dawie? Ek wil nou net die hele tyd na jou vel kyk, want jou vel lyk so mooi. En dit is belangrik. Ek wil net eers 'n bietjie statistiek gee. Jy weet, 10 jaar gelede, vir elke 10 vrouens wat na 'n estetiese kliniek toe gegaan het, het daar een man gegaan. En nou, 10 jaar later, is die ratio 4 tot 1. So die samelewing het soveel verander as dit kom by mans wat na hulle vel kyk en hulle gesondheid kyk en so voorts. So ja, daar is 'n bietjie verskil in 'n vrou se vel en in 'n man se vel, maar op die uiteinde van die dag is die groot geveg kollageen in jou vel en in my vel. En soos wat ons ouer word, verloor ons kollageen en dan is die massa van die vel wat agterbly en swaarder raak en die elastisiteit is aansienlik minder en ons vertoon ouer. En dis hoekom mans, hulle wil nie hulle ouderdom voel nie, hulle voel mos nou jonger en hulle wil weet, wat kan ek doen om te voel so jonk soos wat ek in my hart is? En as daar estetiese behandelings is, hoekom dan nou nie? Ek het geen probleem daarmee nie. Ek moet vir jou sê, ek is in die son voortdurend en dit verrenoveer mense vel daai. En ek gaan toe mos daar aan jou toe en dit was heerlik. Dit was wonderlik geweest dat die goeder wat jy aan my gedoen het. Ek weet nie wat jy gedoen het nie, maar dit was lekker geweest, kan ek vir jou sê. Maar wat het jy aan my gedoen en hoekom? Wel, hoekom dit vir jou lekker was, is omdat dit nie indringend was nie en dit was nie 'n lang tydsame proses nie, maar wat jy onder andere gekry het, is 'n bietjie chemiese afskilfering. En soos wat jy sê, jy's so besig en bedrywig, jy's sportief en so voorts. So jy wil nie eintlik aftyd hê nie, maar jy het gekom vir 'n ligte chemiese afskilfering wat jou toegelaat het om letterlik die volgende dag weer te gaan oefen. En jy het 'n bietjie microneedling gekry, maar glad nie pynvol nie. Dit was vreeslik oppervlakkig, want ons maak klein klein fyn gaatjies in die vel en dan vat ons baie baie aktiewe bestanddele en ons gaan sit dit bo op jou vel sodat jou vel dit baie beter kan penetreer en absorbeer. En dan laaste maar nie die minste nie, het jy 'n bietjie botulinum toksien gekry sodat al die spiere wat so hard werk as jy oefen en dieper plooie gee, dat hulle net so bietjie kan ontspan en jy bietjie meer jonger vir. Kom ons sê dit maar in mooi Afrikaans. Ek het Botox gehad. Inderdaad. Daai het julle. Ek het Botox gehad. Nou wat is nou volgende? Wat se plan het jy nou nog met my? Wel, ek hou daarvan om vir mense te sê, het jy geweet jou vel gaan deur 'n 28 tot 'n 30 dae selsiklus? So wat dit beteken, daar's nuwe selletjies wat kom en selletjies gaan dood en dit moet afval. En dis hoekom maandelikse chemiese afskilfering kort en kragtig belangrik is. En natuurlik ook miskien elke tweede maand dalk microneedling. Ons gaan nie te veel van jou tyd opvat nie. Ons gaan jou net jonger laat lyk en so professioneel soos wat jy moet vertoon elke dag. It's just gonna look good. Hoor jy, dit was absoluut heerlik om met jou te gesels. Ek kan nie wag om weer 'n keer daar aan jou toe te gaan nie. En ek dink hierdie Botox begin nou uit te werk. Hoe lank hou dit? So 3 tot 4 maande. So asseblief kom weer. Kyk, ek lyk nie so soos, nee, kyk hoe mooi netjies word ek. Dis nie so nie, dis. Ja, daar's nie 'n gevriesde. Nou, is niks sulke goedetjies. Dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het.